Maar ons gaan aan vir oggend met hierdie reeks. Ek het nogal so baie ernstige gedeelte wat ons vir oggend moet bystaan, waar ons allemaal aan skuld het. Maar ons is besig om te praat oor antieke wysheid vir julle wat nou 'n paar gemis het. En antieke wysheid het ons gaan oor dat ons wysheid nodig het. En ons het begin om te sê dat wysheid is om God te vrees, het ons, as jy daai gemis het, dan kan jy daai gaan kyk op YouTube. Laas week het ons gesê, om wys te wees, is om jou roeping te volg, en te gaan waar God se plan in jou lewe is. Nou vandag gaan ons praat oor wysheid, en ons al hierdie goed praat ons uit Spreuke uit, maar vandag gaan ons praat oor wysheid, woorde tel. Woorde tel. Ouch. Nou, as jy die Bybel hier saam gebring het, want ek het dit nie op die bord gesit nie, want dit is bietjie veel, kan jy blaai na Matteus 12 vers 33 tot 37 gaan ons daar lees. Hy sê daarso: Julle moet die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Ander geslag, nou dis 'n baie kras woord wat God Jesus nou hier gebruik, as jy nou in die grondtaal gaan kyk, is baie tot die man toe, kan ons maar so sê. Hoe kan julle goeie dinge praat, terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart, praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn. En die slegte mens bring uit die hart skat slegte dinge tevoorskyn. Maar ek sê vir julle, dat van elke uit hulle woord wat die mens praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit julle woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Nou as jy ons hier so kyk, wat Jesus hier so sê, en ons kom nou by ons tekstgedeelte uit Spreuke uit, sê hy dat wat ons praat, bepaal wie ons is. Maar wat ons praat, gaan maak wat ons eendag gaan beoordeel word deur God, goed of sleg. So wat hy vir my sê is dat ons moet oppas wat ons sê en nie net somme praat nie. Nou ons teks volgend is, ek het vergeet om my onder te verander, sorry, is Spreuke 29 vers 18, nie Proverbs, jy kan dit in Engels ook lees, maar volgend is ons Afrikaans. Dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. En ek wil vir julle amper so sê, elkeen gebruik het, ongeag, jy het nie 'n keuse nie, jy gebruik mense se woorde, joune of ander mense. Nou, toe jy 18 jaar oud geword het, wat was die een van die eerste goed wat jy wou gedoen het? Wie kan onthou? Is 18 bietjie lank terug? Yes, dood terug. Een van die eerste goed wat jy wou gekry het, was om jou lisensie vir jou kar te gekry het. Nou, om een lisensie vir jou kar te kon kry, moet jy eers jou learners kry, nee. Nou, om jou learners te kry, moet jy die boeke gaan lees, en in al die padtekens en al die goed, om gehoorsaam te wees aan al die reëls en regulasies, en dan gaan skryf jy toets, want as jy nie dit reg gaan teen reg toepas nie, is dit al 'n ding by betrokke, lewe en dood. En daarom, vandag is ons so baie mense gevaar op die pad, want baie van die goed, en ek sê dit met die tong in die kies, en ek dink van dit is waar, word gekoop
baie mense koop lisensies vandag, en mens kan agterkom in die gehalte van opleiding op die pad, stem julle saam. Want dit is een story van lewe en dood, en daarom moet het reg toegepas word. Maar nou het jy agtergekom, praat die Bybel van nog iets van lewe en dood. En dit is oor die tong. Maar ergens het ek nog nooit een lisensie gesien dat ons moet kry om ons tong te beheer, want dit is een ernstige saak oor lewe en dood nie. John Orbert skryf, dit is een christelike skrywer, hy sê, is dit nie veronderstel dat ons, maar net soos wat ons vir elke 5 jaar nou moet gaan om ons lisensie te hernie en op te skryf, dat ons elke 5 jaar ons woordeskat, tong, oefening moet kry om ons woorde te beheer nie. Wat weet julle wat? Ongeag wat die mens ook al sê daar oor is, woorde tel. Of jy sinnig of hoekeloos met woorde is, en of jy baie verstandig is met woorde, en het baie nauwkeurig bedink en bestuur, woorde tel. Woorde het een inpak in ons levens. Woorde maak vandag dat jy is wie jy is ook. Goed of sleg. So daarom wil ek vanoggend net so paar punte noem oor woorde wat tel. En die eerste punt wat ek vanmorgen vir julle wil noem oor woorde wat tel is die volgende. Woorde tel want dit wys wat in ons harte is. Jesus kom en hy sê, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. So, as dit wat in my hart is, sê, loop my mond van oor, dit wat in my hart in gebare is, praat ek oor, en die vraag wat jy vanmorgen moet oor afvra is, wat is in jou hart? Is het bitterheid, waar jy oor gedurig praat? Is het skinder wat jy ander mense, omdat jy een slegte hart het? Is het betekie net dinge om mense af te kraak rondom jou, omdat jy een swak selfbeeld het? Waaroor praat jy? Of praat jy opbouwende goed in mense lewens, omdat jy een positieve en een suksesvolle mens in jouself is, omdat jy op pad is met God? Woorde is die bepalende faktor wat in ons harte aangaan, sê Jesus. So as jy wil bepaal, waarna toe is jy op pad? Waarna toe is jy gaan, is jy op pad in jou richting? Ons het laatst week gepraat oor roeping, en te bepaal oor waarna toe is jy op pad met jou roeping, is om te kyk, wat praat jy elke dag? As het negativiteit is wat jy elke dag spreek, beteken het dat daar in jou hart vanmorgen soveel negativiteit in jou eie lewe is, en God wil het aanspreek vanmorgen, so dat daar verandering kan kom. Wanneer ons oor hier goed praat, is het nie dat ek nou op mense se tone wil trap en veroordeel nie, is maar God wat met ons praat om te sê, kyk hier, kyk na jou lewe, so dat jy kan verander. Want partykeer moet ons oppas met wat ons sê. Want hierdie woorde het 'n bepaalde krag wat 'n invloed het in mense se lewens. Of het nou goed is en of het nou sleg is. Daardie woord is 'n krag. Maak iets aan die woorde teenoor wie jy dit uitte. En daarom wil ek in die tweede plek sê, dat woorde tel, want dit bring lewe of dood. Nou as jy nou gaan, en jy, dit werk nog als baie by vrouwens,
En die vrou trek haar aan, en vooral in die in verhoudings, en sy is nou mooi aangetrek, en die man kom en hy sê, Jesus, my liefie, jy lyk aan prachtig. Wat doen die woorde aan die vrou? Dit tel haar op, dit verander haar, want in die eerste plek het sy gegaan om iets, om haar man te beïndruk, en as haar man net haar afjak of haar ignoreer, en nie, maar net sodra jy vir iemand sê, jy lyk goed, en vooral die persoon vir wie is, dink net die effek van lewe wat gespreek is in daardie vrou se lewe, maar net so ook hoe het hier omgestelde, wil ek vanmorgen vir jou vraag, hoeveel van julle kan vanmorgen hier sit, en sê ek het al seer gekry die woorde van ander mense? Sê gou op jou hand. Wat so kom het, dat woorde gaan en mense ook seer maak en doodspreek oor mense se lewens en dit hulle in, ek wil amper sê, dat woorde wat dood maak, bring jou in gevangeniskap, want wie van julle onthou nog die slegte goed, wat die onderwijser of die onderwijseres vir jou gesê het, toe jy klein jong was? Of dalk jou ouers, of wie ook al, wat gesê het, jy is een stout kind, en jy sal nergens in die lewe kom nie, of kyk net die duiwelkie, ons het baie keer dit gesê, kyk die duiwelkie sit alweer op jou skouwe, maar weet jy wat jy sê, jy spreek iets oor jou kindse lewe, want dit daar sal, die letsel daar gaan bly, en so sit elkeen vandag met letsels, omdat daar dood ook in woorde is, en dat daar nie lewe in gesprek is nie. Daarom moet ons oppas, dat woorde tel, want het bring lewe en dood. Lewe en dood in aan die ander mense se lewens, maar lewe en dood in jou lewe. Want door baie keer kraak ons nie onsself af nie, om te sê, ach, ek kan maar nie, ek sal maar nie. En so spreek jy dood oor jou lewe, en daarom sit so baie mense in hulle omstandighede, in hulle negativiteit, in hulle onsuksesvolheid, in hulle krisisse, in hulle bankrotskap, want hulle dood oor al die situasies gespreek, ach, ek sal nergens kom nie, ek sal nie kos hê nie, ek sal nie geld hê nie, ek sal nie dit hê nie, en jy spreek dit oor jou lewe, want woorde wat jy spreek, het krag oor jou lewe. Het jy al ooit ons aan gedink? Maar as ek sê, ek weet nou, dat ek in hierdie situasie is, ek weet nou, dat ek 'n siekte het, maar in die naam van Jesus Christus, gee hy vir my die vermoë, het ek die geneesing in sy naam, en daarom kan ek positiwiteit, daarom kan ek geneesing oor my lewe spreek. Want daar's mag, oor dit wat jy oor jouself spreek. Dis 'n geestelike gefokusheid wat jy praat in ander mense se lewens en in ook in jou lewe. Daar's 'n geestelike konnektasie daaraan. Ek het al een keer gehoor iemand sê dat die woorde wat jy spreek kan nooit weer terugkom nie, maar dit bly hang in die atmosfeer waar jy dit uitgespreek het. Positief of negatief. En daardie woorde wat so hang, is die woorde wat alles gaan terugkom, as Jesus vir jou kom haal eendag. En die enigste ding wat die onderskeid gaan maak dan, dat die negatieve woorde nie effek op jou het nie, is een ding wat vandag uitgekom het, en dit is Jesus se genade. En as jy nie vanmorgen Jesus se genade in jou lewe het nie, gaan die woorde vir jou poekie. Maar daarom moet jy op die plek kom, waar Jesus se genade vir jou effek sal hê, en jou lewe sal omkeer, sodat die negatieve woorde, op die goed wat jou bind, nie jou sal vashou nie. Derde ding, woorde tel, want dit kan jou lewenslang kwes. Daar was twee woorde, wat in die 1930s, in Europa, geuiter was, wat 'n bloedgeveg veroorsaak het, en die woorde is, Sieg Heil. Sieg Heil. En dit het 'n
volk laat opstaan om te beklei. Maar vandaag sit ons ook met woorden in ons gemeenskap, wat soveel letsels in ons levens veroorzaak, wat ons kwes. En ik wil het graag vir jou noem. One bull, one bullet. Ach, dis mos nou vir ons wit is. Nee. Maar ons het die ander woord. Weet al gehoor van, one taxi, one bomb. So uitel ons woorde aan mekaar toe, wat mense kwes, en vir ewige letsel op hulle, in hulle levens veroorsaak. En kom ek sê vir julle, as gevolg van die gekweste lewe in beide groepe in Suid-Afrika, is dit wat maak dat mense opstaan en stupid goed aanvang, soos wat hulle doen, omdat hulle vanuit gekweste achtergrond uit beweeg. En dit is hoe kom, ons sit waar ons sit. Want ons allemaal in hierdie lewe is gekwes die woorde. En het jy al, jylle wat nou so gaan jag en goed, wat maak het dier wat gekwes is die wapen? Hy is soos een wille ding. Is ek reg? Jy moet hom gaan soek en jy moet hom gaan elimineer. Want jy kan hom nie so los nie. En so loop ons as wille diere, gekweste diere, in hierdie samenleving rond, as gevolg van woorde. En baie keer, as gevolg van omdat ons so gekwes is, en ons so rond wild hardloop, kan Godse geest ons nie beheer nie, want ons laat toe dat die gekwestheid van woorde ons levens beheer. En so mis ons die geleenthede van God in ons levens, die inspraak, die woorde van God in ons levens, omdat ons so gekwes is, die woorde en ons levens daarvan afhang. Want ek wil vandag vir jou sê, baie keer die gekweste woorde, al is dit hoe pynig in ons levens, leef ons daarvoor, want ons wil meer in die gemakzone sit van waar ek sit, as om al uit te kom, en dat God my kan optel en gebruik, maar nee, ek sit hier dit daarin, want ek is gemakkelijk daarmee, of ek al van hou of nie, maar vanmorgen wil ek vir jou sê, God sê, hou op om te beweeg vanuit die gekweste achtergrond van woorde, en kom my by die woorde wat God oor jou lewe gespreek het. En dan wil ek afsluit. Woorde tel, want dit bring Godse koninkryk na hierdie aarde toe. Nou die Bybel sê, en ek wil dit gou vir jou lees, ek wil dit net gou kry, in Spreuke, dat ons lewens, ons woorde, soos een levensboom moet wees. Spreuke 15 vers 4, sê die volgende, sagtheid van die tong is een levensboom, maar die valsheid daarin is een verbreking in die gees. Het jy achtergekom, in Genesis was daar een boom wat leven gegee het, en in Openbaring is daar een boom wat ook gaan lewe gee. Maar vanmorgen sê God vir my en vir jou, in ons woord, wanneer ons die regte goed spreek, en dit spreek van Godse koninkryk, en Godse positiviteit, en Godse gesag, en Godse genade, bring jy 'n lewensboom na mense en in jou eie lewe toe, sodat Godse koninkryk daar kan heers. Want waar is, heers Godse koninkryk? Daar waar mense dit spreek en uitleef. Die realiteit daarvan, van Godse koninkryk, is dit wat jy uitspreek in hierdie aarde, op hierdie aarde. As jy lewe spreek, dan sal God lewe gee. As jy positiviteit spreek, sal God positiviteit spreek. Wanneer jy genesing spreek, sal God genesing bring. Want dit is wat Jesus gekom het. Hy het aan 'n boom gehang, en ek vloekboom, kruis, hout, so dat ons die levensboom kan hee. Maar die vraag wat ek vanmorgen by jou wil los, wat spreek jy in jou eie lewe,
Wat spreek jy in ander mense se lewens? Want jy sal agterkom dat spreuke, die meeste van wat spreuke oor praat, is oor wat jy praat. Vanmôre sit die mense wat sê, deur hierdie lewe van woorde, het ek seer gekry, ek is gekwes, maar ek het genesing vanmôre nodig, deur woorde wat mense gespreek het teenoor my. Ek wil vir jou gebed doen, vir genesing van God. Wil jy nie saam met my staan? Vanmôre nie. Dan wil ek nog 'n uitnodiging maak. Lank genoeg het jy negativiteit gespreek oor jou eie lewe en jou situasie. En ek wil jou uitnooi om te sê, Here, kom verander my. Kom verander, maak my positief. Maak my die ambassadeur van God se koninkryk vir hierdie wêreld. Gebruik my woorde om ander mense se lewens te verander. Wil jy nie saam met my staan nie? Here, ek kom vanoggend en ek kom bid vir elkeen wat eerstens verstaan uit seer van woorde van wat mense oor hulle lewens gespreek het, negatiewe woorde. Woorde wat hulle gekwes het en ek wil bid dat die Heilige Gees vanmôre hulle sal genees. En dat God se woorde vir hulle realiteit sal word. Dat God se woorde die genesing sal bring. Wil ek ook bid vir hulle wat vanoggend staan, Here, wat sê, Here, gebruik my woorde vir God se koninkryk. Dat die woorde wat ek spreek, 'n lewensboom sal bring, die sagtheid in die woorde, sodat mense die vrug daarvan kan eet. Help my, dat ek werklik waar mense die God se woorde tot mense sal spreek. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.